Okay, ek is mos nou deesdae as ek by uitvra oor karre, motors se wiele wat afkom terwyl hulle ry en nou vis ek uit vir stories. Nou kom ek daar by 'n winkel se stoep. So net langs die stoep sit 'n ou bejaarderige ou, nie te oud nie, maar seker so 60. Nou raak ek in die gesels met hom, ek vra vir hom maar wat se werk het hy gedoen? Maar hy's rooi in die gesig, nee. Hy's rooi in die gesig. Nou sê hy, nee, hulle het houtwerkgoeders, wat noem jy daai? Carpentry. Carpentry gedoen, maar hulle het die hele land vol gewerk. Ek sê, so julle was baie op die pad. Hy sê vir my 3. 3 kinders. Ek sê nee, ek vra nie oor die kinders nie. Ek vra of julle baie op die pad was. O ja, nee, ons was baie op die pad. Ek sê daai 3 kinders is seker op verskillende dorpe. Hy sê nee. Nee. In elk geval. Nou kom daar ou verbygestap met sy groceries, drinkgoedjies vir die naweek. Nou soos die ou verby hom stap, sê die rooi man sê vir hom, "Julle manne moet ophou suip, né?" Nou antwoord die ou, kyk eers om die, nee, maar ek kan sien daai ou antwoord met 'n smile, want vir hom is dit nou sommer 'n joke. Hy loop net aan. Nou sê ek, het daar nog nie 'n band losgekom terwyl hulle gery het nie? In al die kilos. Hy sê nog nie een keer nie. Ek dink, ja. Hoe gaan ek nou hierdie ene, ek het nou gehoop ek gaan 'n storie kry hier vandag. En ek sê vir hom, dis amper soos 'n lawyer, né? Hy vra my amper dieselfde vraag net op 'n ander manier, wat ook al. Ek sê, het jy al gesien hoe 'n band van 'n kar afkom? Hy sê ja, al baie. Ek sê vir hom, wat ene was die ergste vir jou gewees? Die ergste wat jy nou uitstaan vir jou. Hy sê hulle is op die pad gewees. Hy het nog vertel waar, maar ek kan nou nie onthou nie, maar hy sê daar kom 'n Toyota bakkie van voor af. Hy sê die ding se regte agterwiel is pap, maar hy ry. Lyk my hy sê die ou moes nou probeer maak het vir die volgende dorp. Hy het ook natuurlik nie spaarwielie, dis waar die vorige probleme ook ingekom het. Ai, tog. En hy sê daai ding is op die rim al afgesluit, so pap hy is. Hy sê en nou hy sê daai bakkie, hy hardloop so aan, hy kom so aan. O, Hy kom so aan. Hy sê volgende om te kom my linker voorwiel. Dit niks is met die agterwiel wat pap is nie. Toe kom hy ding uit. Hy sê hy hardloop hy bakkie vooruit. Verskoon die woord, hy sê daai ding hardloop 'n moerse spoed. Ek sê vir hy nou geweet het waar die band opgeëindig het. Hy sê nee, hy weet nie, seker maar teen 'n ander kar of in die veld ingegaan of wat ook al. En jammer vir die onderbreking. Hy sê daai agterwiel wat pap is, hy's niks beter as, hy's 'n piesangskil, man. Hy's 'n piesangskil, daai tyre. Hy sê en dat toe die ander wiel loskom, toe maak hy agterwiel se rim nog sulke vonke op die pad. Ai, genade. En toe maak hy sulke vonke op die pad en laat ek sien hierso. Ja, in elk geval hy sê jy weet mos is van daai vreemde nasies. Nou okay, ek weet nou nie wat hy daarmee bedoel nie. En toe het hy net die storie klaar vertel. Toe steek hy sy hand af hier onder na die ander kant van die stoel waar ek nog nie gestaan het nie. Toe tel hy 'n lang Black Label bier op en hy vat so 'n lang teug uit die bottel uit. Dis nou die man wat vir die ander ou gesê het. Julle moet hom so Ja, safe jy wees. moet so sê. Toe weet ek ook hoekom hy so 'n bietjie rooi in die gesig is. Ja, hey, dis die lagsaakie, hoor. Nee. Dis die lagsaakie. Maar dis Vrydagmiddag hoe dit lyk in die dorp. Ah.